Hallo broer en zuster, dit is voor mij persoonlijk een geweldige voorrecht om hierdie reeks so te kon deurwerk. Ek moet bely, van allemaal het ek die meeste geleer en my gebed voor mijzelf is dat die Heere my sal genade gee, dat hy my regtig sal kracht gee, dat ek hiermee kan aanhou. Ek wil baie graag my gebedslewe groei en praktisch hierdie dinge doen waar we ons in hierdie tyd gepraat het, klom dinge waar ons gepraat het, en ek wil jou aanmoedig, toe kyk het weer en weer daarna, maak seker dat jy in hierdie skool van gebed saam met Jesus op hierdie pad stap, want nie een van ons kan bid soos wat ons moet bid, voordat ons nie uiteindelik in die hemel kom nie. Ons gaan aanhou leer, aanhou groei, ons moet ons Here vertrou, dat hy vir ons hiermee gaan help. Die laaste, en ons sou met soveel goed nog kon aangegaan het, maar ek wil die laaste themaatjie met jou deel wat my opgevall het, toe ek hierdie boekie van Andrew Murray, saam in die skool van gebed van, met Jesus, en ek denk dat is 30 hoofstukkies, want dit het ek so saamgevoeg, maar een van hulle wat my opval, en wat ek denk ons dalk nie genoeg oor praat nie, is die hele saak van vergifnis, van verhoudings met mense en die invloed daarvan op gebed. Kom, ek sê het nou sommer eers reg uit in die begin. Slechte verhoudings verhinder gebede. Slechte verhoudings verhinder gebede. Ek wil graag saam met jou lees. En jy, as ons die gedeeltes lees, dan sê jy weet, maar ek het hierdie goed al baie gehoor. Matteus 5, kom ons begin maar sommer by Matteus 5 vers 23. Dan staan daar, as jy jou gawe na die altaar toe bring, met ander om daar vir God te kom aanbid, en het jou byval dat iemand iets teen jou het, laat staan het net daar, en gaan maak eers vrede met jou broer, en kom en bring dan jou gawe. Jy hoor, moet nie tot God nader en wil aanbidding, en maar hier is het klompstikkend goed nie, as iemand wat vir my kwaad is, gaan maak het recht voordat jy met God rechtig wil dan weer saam wees. Die volgende gedeelte, Matteus 6 vers 12, Jesus leer vir ons om te bid, onze Vader, soos ons dit noem, en dan een van die gebede is, en vergeef ons ons oortreding, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Jy hoor? Soos ons die vergewe wat teen ons oortree. En dan sê hy twee verse later, as julle ander mense julle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle ander mense nie vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. Julle hoor, daar is hierdie saak in gebed. Ek kan nie na God toe kom en met hom probeer sake uitpraat oor dinge wat fout is, en dan doen ek het nie met ander nie. Daar is een klomp gedeeltes in die Bybel wat vir ons dood en vrouwig sê, dit werk nie so nie. Daar is hierdie ding van slechte verhoudings met mense, verander gebede. Die gebed in die hart wat nie reg is met God nie, of wat nie reg is met mense nie, sal nie suksesvol wees nie, sal verhinder word, sê die woord. So, hoe moet ons dit verstaan? Want dikwels is vergifnis een diep ingrypende seer saak in ons leven. Verwag die Here regtig dat ek glad nie kan bid nie, dat daar nou geen vergifnis vir my is nie, tot ek uiteindelik na lang tyd reg kry om dit wat iemand aan my gedoen het te vergewe. En dan kan ek eers weer na God toe gaan. Gedank die Here, dis nie so nie. Nee, dit gaan hier oor een gesindheid, oor een houding. Van Here, ek wil soos u wees. En Here, hierdie ding wat lê verskriklik swaar op my hart, Here, hierdie ding het gebeur en ek weet nie om het reg te maak nie, ek worstel daarmee my, Here, help my asseblief. En Here, sover as dit my skuld is, vergewe my asseblief. En Here, skies vir al die ander goed wat ek gesondig het, vergewe my dit asseblief. U weet ek wil die persoon vergewe, of ek weet ek moet dit doen, Here, en u weet, ek sukkel. U hoor, dis totale ander gesindheid, as van iemand wat dood eenvoudig voortleef, onverskillig in sonde en slechte verhoudings, niks daaraan wil doen nie, nie daarover praat nie, ook nie met God daarover praat nie, en dan ewe vroom na God toe wil kom en bid daarover, of bid oor ander sake, dan sê die Here eenvoudig vir ons, hoorie, jy kan nie dit doen nie. Jy kan nie met my wil in een verhouding en gebed wil voortgaan, en jy gaan met ander mense so om, nee, sê die Here, dit kan nie so nie. Ek sal jou help om het recht te maak, sê die Here. Maar ons kan nie net maar sommer maak asof het nie bestaan en aangaan nie. Slechte verhoudings verhinder gebede. Dis eers wanneer ons die diep vergevende liefde van God verstaan,
wat ons regtig hierdie dinge begin verstaan, nee. Dink maar net aan hierdie seun wat weggeloop het, ons noem die verlore seun. Hy loop weg, hy doen 'n klomp verskriklike goed. Sy pa moet vir hom 'n klomp goed gee en as hy terugkom, wat doen sy pa? Vergewe. My kind, los alles wat jy jou voorgeneem het, ek sê bly hier terug. 'N Pa wat liefhet en vergewe. Hy het dit vir my gedoen, hy het dit vir jou gedoen. Maar die tweede ding wat ons moet verstaan is dat hierdie vergewende liefde van ons God het hom geweldig baie gekos. Inteendeel, dit het hom sy seun gekos. Hy moes sy seun laat doodmaak om my en jou plek te sterf, sodat ons versoen kan word, ons skuld afgeskryf is en nou kan ons na hom toe kom met vrymoedigheid. So vergifnis is 'n geweldige ding. Want dit het God geweldig baie gekos om my te kan vergewe. Want nou is ek sy kind en hy wil graag hierdie verhouding met my mooi hou. Maar hy sê vir my, my kind, jy moet so met ander mense leef. En daarom soek hy by my hierdie houding van ek wil vergewe soos my Vader. Ek wil soos Jesus wees en ek wil vergewe. Julle hoor, hy soek hierdie houding by my. Hy soek hierdie gewilligheid. Hy wil my help om dit te kan doen. Maar dit gaan nie net oor vergewe nie. Dit gaan oor slegte verhoudings in die algemeen. Daar's 'n gedeelte in Petrus wat ek vir jou wil lees, 1 Petrus 3 vers 7. Hy praat hier oor vrouens en mans. En dan praat hy uiteindelik met die mans van daai tyd, dikwels dan nou 'n man wat as soos 'n baas sy vrou besit selfs. Maar in baie opsigte vandag presies nog dieselfde met my verhouding met my vrou. Luister mooi wat sê die mans, julle moet verstandig met julle vrouens saamleef, op 'n mooi manier met hulle saamleef, bewys eer aan hulle. Dan sal julle kan bid sonder dat dit verhinder word. So, hoor jy, manne? Jou gebed word verhinder as gevolg van 'n slegte optrede, gesindheid, verhouding met jou vrou. En natuurlik word dit nou omgeruil. Dis vir God geweldig belangrik hoe ons met 'n vrou omgaan. Hulle, soos wat die woord dan sê, die swakker geslag, soos dit in daai tyd verstaan is dan ook. Maar die bedoeling is eintlik net om te sê, jy kan nie met mense omgaan en lelik wees en dan na God toe gaan ewe vroom en met hom vroom praatjies praat. Daar's 'n aanhaling hier uit Andrew Murray se boek. God's opinion of me is not formed by my tone of voice when praying, but my tone of life during the day. Hoor jy? God's opinion of me is not formed by my tone of voice when praying. Dit gaan nie oor hoe mooi ek bid en die ernstige klank van my gebed en ek is op die knie of wat ook al. Dit gaan nie oor hierdie gebed van my nou en wat hoe ek dit nou benader. Nee nee. My tone of life during the day. Hoe ek leef en veral hoe ek leef teenoor mense. Sê hy, dit is wat God se opinie van my vorm. Uit 'n ander aanhaling wat hy sê, my prayer is answered by God not as a result of what I try to be when praying, but because of what I am when I'm not praying. Jy hoor, daar's nie iets soos 'n gebedslewe en dan 'n ander lewe nie. Ek lewe voor God 24 uur van die dag, 7 dae van die week, elke dag. En deel van my lewe vir God is eintlik maar my gebedslewe. Daar's nie Natuurlik moet ons afsonder voor God, maar daar's hierdie ding van ek leef die hele tyd voor hom. En ek's die hele tyd eintlik maar met hom in kontak. Hy leef saam met my, leef binne in my. En ek kan nie met hierdie goed aangaan met mense aangaan en slegte verhoudings en op trap op mense lelik praat en nie vergewe nie en nou kom ek na God toe nadat ek nou hierdie mooi stem en ek bedoel nie lelik nie, maar ek dink baie keer is dit hoe ons dit doen nie. Ons het nogal 'n baie spesifieke manier van praat as ons bid. En ja, dit moet mooi klink en so en ons ander mense sal sê, "Oh, hoor hy hoe bid hy." My prayer is answered by God not as a result of what I try to be when praying, but because of what I am when I'm not praying. Jy hoor? Slegte verhoudings, my lewe hierdie dag, dit maak dat ek dikwels in gebed nie beantwoord word, verhinder word. Dat daar hierdie weet is van maar ek weet net nie wat fout is nie, totdat ek agterkom, maar die Here sê vir my kind, help nie, jy praat met my oor hierdie goeie, as ek kyk hoe leef jy nie. Dan moet jy liewers na God toe gaan sê, Here, ek is lelik met mense, help my dat dit kan verander. Geef my hart van liefde. Here, help my mense te vergewe. Jy hoor, dan is ek met God aan die worstel oor hierdie goed wat moet regkom. Maar terwyl ek onverskillig eenvoudig op mense trap dikwels of so met hulle leef en
selfsugtig maar net aangaan ter wille van myself. Ek is jammer, die woord sê vir my en vir jou, dit kan nie so wees nie. God gaan my ook dan net sy kop skud vir jou en sê, my kind, kom maar weer, praat met my as jy wil dinge regmaak. Maar so kan dit nie wees nie. Ek weet, ek wil soveel oulaas vir iets gee om te doen. En dit is die vraag, met wie jy slegte verhouding? Daar kan jy hele paar mense, dink 'n bietjie mooi, met wie is daar, met wie jy 'n verhouding wat jy moet regmaak? En die vraag is, het jy alles in jou vermoë gedoen om dit uit te praat? Het jy vir hierdie persoon gebid? Het jy regtig geluister na hierdie persoon? Hierdie het gedoen in 'n houding van, ek gaan die minste wees. Ek gaan soos Jesus myself prys gee ter wille van die verhouding met mense. Natuurlik weet ons dis nie maklik en partykeer wil mense dit nie regmaak nie. Die Here se verwagting en ons kon hieroor mos nou baie gepraat het, maar die Here se verwagting is 'n hart van ek wil vergewe. 'N hart van Here, ek wil dit regmaak. Here, ek wil in vrede en in liefde met mense lewe. En Here, help my daarmee asseblief. Gaan doen dit vir die Here vandag. Mag jy sommer so met al hierdie 10 sessies wat ons dan nou saamvat, net vir die Here vra, mag jy saam dan leef, Here Jesus, leer my om te bid. Mag jy in hierdie skool van gebed regtig erns maak om een kant toe te gaan gereeld, gaan afsonder voor jou Vader te kom en die wonderlike voorreg van om by hom te kuier, maar ook in diep smeking en gebed voor hom te wees. Mag ons Here Jesus, mag ons Vader jou seën deur die Gees wat in jou woon. Vader, so aan die einde van ons reeks, dan is dit net diep, diep dankbaarheid. Wete dat, wat het ons verdien? Wat is ons, dat ons met die God van die heelal mag praat? Wat nog te sê, 'n kind van U mag wees, maar dankie daarvoor. En Here, ons wil nie nou in klomp skuldgevoelens verval oor alles wat nie reg is in gebed nie. Ons wil net U vra, help ons om te groei. Ons weet U verstaan dat ons nie volmaak is nie. U wil ons ook help om te verander. Help my Here om met groot erns hierdie skool van gebed aan te pak, in te skryf, ingeskryf te bly en te bly groei en groei en groei saam met ander. Dankie vir die onbeskryflike voorreg om vir U te sê, my Pa, my Vader. Ons dankie in die Here Jesus se naam. Amen. Vrede vir jou.